Welkom terug. Nou kyk, die man homself, Bobby van Jaarsveld, kuier volgende by ons en ons gesels oor 'n splinter nuwe enkelsnit, toe, nou en altyd. Goeiemôre Bobby. Goeiemôre. Gaan dit lekker? Môre, lekker, dankie. Jy eet lekker, so vroeg? Ja, maar gaan my mikrofoon afsit, dis 'n kou. Ek verpes klapper, maar hier's so baie kondensmelk en 'n mens kan nie opmaak. O, jy verkies kondensmelk, ja. Weet, ons sien jy het ook so oulike netbal hempie aan. Ja, die wêreldbeker begin vandag. Is dit vandag? Vandag. So, ons is agter die dames daarso. Hoor jy, en ons het ook lief van 'n uitdaging. Okay, so jy gaan met doel. So die telling is op hierdie stadium 2 vir Pierre en 0 vir almal anders. Ag. Oh, okay. Skat doen jy dit? Nou vir jou. Ja. Dat Bobby. Bobby kom. Sensitiewe saak. Hoekom sal jy dit doen? Nee. As Bobby nou een inkry, gaan ek verskriklik ontsteld wees. Okay. Moet ek nou gooi? Ja, baie sterk, jy drie kanse. Nee, gooi net. Okay. Jy niks druk nie. Baie druk. Oh, kamera raak. Dit is nou laaste balle oor, want dit is 3 miljoen dekodeerders. Almal kyk vir jou. Okay. Kom jy het geskry. Ag nee man. Ja. Okay. So dis nul vir jou speel ook. Nie. Jy het ook net wou gejol op skool, ek het nie. Met netbal. Met neem maar met goed maak. Met net jou. Ja, ja. Okay. Man. Next one. Ek is baie bly ek het eers met nul gekry vandag. Dis al wat ek wil sê. Ek is baie jammer ek het nul gekry. Sorry. Ons het 'n klapperhuis gekry. Hoorie Bobby, ek het hierdie week toe kyk ek so deur jou sosiale media en daar's 'n foto van jou waar jy jou eerste CD vrygestel het op 14. Die oulikste foto, dan sien jy nog hoor die scroll om te kyk en dan sien jy Karline die backing vocals gedoen. Dit is baie so oulik gewees, maar jy's nou so lank in die in musiekindustrie. Mm. Hoe het jy as kunstenaar nou oor al hierdie jare gegroei? Jo, baie, ek dink ek was 14 met my eerste eie CD. Ek onthou ek het die sticker nog geplak op die CD self. En al sulke goeders, maar eintlik my eerste kommersiële album was in 2009 gewees. Dis graad 11 daai tyd. Ja. 17 jaar oud gewees. So dit is regtig 'n baie lang tyd. So tydjie afgevat nou vir 4 jaar lank wat baie lank is. Maar ja, ek voel soos een van die ek voel jy baie jonk, maar ek sien as al die nuwe kunstenaars nou opkom, voel jy soos die ouer kunstenaar deesdae. Jy moet dit begin aanvaar. Ek was altyd die jongste, maar nou raak ek een van die ouer mense. Maar dis okay, is die op in die game. Daar is nog 'n punt nê, mentorskap. Op 'n stadium gaan jy kom waar jy moet 'n mentor wees vir mense, vir jonger kunstenaars. Ek praat nie vir die res van die lewe. Ons praat net oor kunstenaars en sangers. Waar jy mentorskap rol speel, nê? Het jy al daai gedoen, het jy al vrede gemaak met dit, het jy daai al begin benader? Ek het al so 'n bietjie, maar ek wil nog nie eintlik so oud voel nie. Maar ek meen daar was soveel kunstenaars wat vir my mentors was, wat my gehelp het van die begin af. Wat my op toer gevat het al van start 9 af, toe ek start 9 was. Ja. So ek moet dit begin doen. Ek doen dit vir ander kunstenaars, vir jonger kunstenaars. Maar ek voel nog soos ek kort nog al mense vir my nog 'n bietjie mentor. Ek weet nie. Ek voel nog nie te adult nie. Ah. Selfs nou dag met Augusta Zietsma. En sy sê, sy het vir jou geopen in Bloemfontein. O ja, sy sê, en die mooiste ding is om te sien hoe selfs die kleinste kindertjies heel voor staan en woord vir woord saam met jou liedjie sing. Jy weet, jy's soos huishoudelike, jy's soos 'n blik kondensmelk. Almal ken jou en almal weet wie jy proe, nê? Dit was lekker, ek moet sê, ek na 4 jaar wat ek regtig uit die industrie uit was, het ek begin wonder, as ek nou teruggaan, of die mense nog kan onthou, gaan hulle my liedjies onthou, ooit gaan hulle musiek onthou, gaan hulle my gesig onthou, gaan hulle, ek weet nie. Maar ek was verbasend baie dankbaar toe ek op stage stap vir die eerste keer na so lank en mense sing woord vir woord saam. So dis iets wat jy nie kan weggooi nie. Ja, ek waardeer dit ongelooflik baie. Ons het gister het ons so eintlik bietjie oor jou gepraat en ons het gepraat oor die feit dat jy weet 4 jaar al weg was. En ek het gesê, maar jy het baie goed reg gekry vir mense om jou nie te vergeet nie. En dit sê iets van wat jy opgebou het tot voordat jy die 4 jaar net daar was nie, vir mense om nog steeds vir Bobby te onthou. Ja, jy moet maar seker plan maak, maar ek is 'n ou wat al besig bly. Ek kan nie, ek het altyd gesê, ek kan nie wag om eendag af te tree nie. Maar ek het nou gevoel, het 4 jaar lank en ek sal nooit af tree my lewe. Ja, nee, nooit nie. Ja, dit speel met die smokkel met jou kop. Ek is ou wat wil besig bly. Ek kan nie stil sit nie. Ek moet voel ek werk. Ek moet voel ek is aktief. So dis hoekom ek sou baie werk aanvaar. Ek is baie lief vir TV-werk. Ja. Enige akteurswerk wat daar buite is, sal ek as dit nou 'n goeie reeks is, sal ek dit wil doen. So ek probeer seker maak mense dat ek al buite is, maar ek is ook baie lief daarvoor om
op TV te werk en ja. So ek wil nie stil sit nie. Hoorie, maar as jy gepraat van die TV werk, jy is nou benoem vir 'n silwer skerm toekenning vir beste akteur in 'n drama. Hoe voel dit om nou benoem te word vir jou toneelspel? Iets wat jy nooit in jou lewe verwag nie. Verseker nie vir akteurswerk nie. Dit is iets wat ek weet nie, daar is ons daai stigma daar buite van sangers wat probeer akteurs wees en akteurs wat probeer sangers wees. Ja. Daar is daai julle striweling wat ek hoor, maar so dis my ongelooflike voorreg om teen al daai mense benoem te word. Dis die eerste in my lewe ek het nooit verwag nie. En ja, dis net wonderlik. Ek weet nie wat om te sê daaroor nie, want dit is iets wat vir my vreemd is. Dit voel vreemd op die tong, maar ek is baie geëerd. Hoor jy vroeër dat jy nou noem die mentorskap. Nog 'n foto wat ek gesien het, is jy het vir jou seentjie gecarry 18 gate terwyl hy golf gespeel het. Hoe was dit gewees? Ek het nou nog seker twee blou tone verkeerde golfskoene aangehad. So ek het hom gecarry op Zimbabwe, weet jy, en ons het nie 'n kaartjie gehad nie, met stap. So dan moet ek sy sak dra en hy jou baie goed, ek nie so great soos hy nie. Maar dan moet ek voor stap in verkeerde golfskoene al daai 18 gate lank. Dit was nogal rof geweest. Maar jy doen dit vir jou kinders, jy investeer nou maar die tyd daarso, want hy gaan eendag vir jou terugbetaal. Ja. Nie in geld en in liefde natuurlik. Nee, die volgende keer my slippers aantrek. Jou slippers. Voor jy noem nou die kinders en die familie en so aan. Familie is vir jou baie belangrik. Julle was so gelukkig genoeg, ek voorstel, jy weet jy sal van 2-4 jaar uit, maar jy sê seker met 'n bietjie tyd vir familie ook dan oor daai tyd. Familie, was jy ook onlangs saam in Mauritius gewees? Hoe was dit gewees? Ja, daar was in hierdie 4 jaar, ek het altyd so 'n bietjie gekla dat ek my kinders te min sien en ek is nooit daar met rugby games nie naweek nie, want ons werk. Ja. En dit het ek nou 4 jaar die kans gehad om dit te doen, so ek het daai tyd regtig dit baie waardeer om hulle te sien groot word ook. En is so 'n belangrike tyd in 'n seentjie se lewe en die dogtertjie, maar in die kinders se lewe is dit so 'n belangrike tyd. Daai tydperk en ek was daar en ek is nog steeds daar. Dis net nou toer ek weer baie. Maar ja, as 'n voorreg om by hulle te kan wees en hulle te kan sien groot word. Ek kan nie imagine sonder hulle nie. Nou as jy terug na hierdie, soos wat die Engelse sê, sabbatical, hierdie aftyking, hierdie battery life tyd is nou verby nou. Ja. So terug hierdie nuwe tune is ou Bobby van Jaarsveld. Ek gaan dit nou vir jou sê. Is dit ou Bobby? Dit is speelkie speelkie hartebreker besigheid. Ek raak skoon emosioneel as ek daarna luister. Ek is bly jy sê so. Al die liedjies deesdae is brandewyn en bier. Ek dink ek moet so 'n liedjie uitbring. Ek het maar die liefdesliedjies wat ek maar van hou. Verseker. Ek sal volgende keer vir jou brandewyn en bier liedjie uitbring. Maar hierdie keer dit draak my hart snaar hierdie ene. Okay, dis baie goeie nuus. Dankie. Ja, hy's vandag uit, so ek is ongelooflik opgewonde daaroor. So vandag is hy aflaaibaar op stroomdienste en dies meer vandag. Ja, so asseblief mense gaan laai hom af. Op elke platform waar daar is. Dit is my eerste liedjie na 4 jaar, so baie gewonde. Ongelooflik. Doe nou en altyd, waaroor gaan dit? Doe nou en altyd is dis 'n voorbeeld. Ek en my vrou is al saam van start 9 af. Sure. Van toe ons 17 jaar oud was. So ek kan sê ek was toe lief vir haar. Ek is nou nog lief vir haar en ek sal altyd vir haar lief wees. Ek dink is enige persoon daar buite wat daai persoon het of dit jou kinders is of jou man of vrou is wat jy toe lief was, nou en vir altyd sal wees. Ek dink dit vertel 'n spesiale storie. Dit gaan oor iemand wat jou verstaan, jou ken en jou donker tye ook verstaan. Almal het donker tye, ek het ook, baie. En my vrou verstaan dit, sy ken my so. Of nie, ek is nie heeltemal donker nie, maar jy weet jy kan daai persoon vertrou met enigiets. Ja, ongelooflik. Was 109 af. Was daar 9 af? High school love. Ja. Dis 'n mooi storie, hè? Dis baie mooi, dis 'n mooi storie. Gaan dinge baie. En groei saam. 'N mens groei saam. 'N mens verander. Mense sê, "Man, jy moet verander. Jy gaan nie nou maar jy verander saam." Jy verander tog wel, saam. Ja. Ja, en jy verander in dieselfde rigting. Dis die ding, dis die kommunikasie fokus, verander in die regte rigting saam. Daar is daai ding wat hulle sê, "Ja, maar jy is nie die persoon met wie ek getrou het nie." Sê ek, "Ja, maar jy het my verander." So. Moenie teruggaan. Ons verander saam. Ja. Dis die oplossing. Jy het ook die 6 Augustus 'n vertoning by agter by die teater. Wat kan mense verwag? Ja, agter by die teater net hier om die hoek. 6 Augustus, dit is 'n Sondag. Ja. Ek en die hele band is daar, vol band, paar nuwe liedjies speel. Toe nou en altyd sal verseker gespeel word en so paar teatersongs. Ons het lank terug in die teater gespeel. Ooh. En agter by die teater is verseker een van my gunsteling plekke om te kan optree. So dit is 'n voorreg om te kan speel. So ja, dis 'n Sondag, soos 'n middagshow. So asseblief kry julle kaartjies en ja. Net om jou agter by die teater. Net om jou, dis 3 uur, so as jy wil gaan kyk, 3 uur die 6 Augustus, ongelooflik. Ja. Wat lê voor vir die res van die jaar? Na agter by die, wat lê voor? Baie toer. Baie toer, baie shows, nuwe songs, support TV dinge wat in die pipeline is. Jy is nou op pad hier na om te gaan skiet, tot vanaand 11:00 toe. So lekker, maar ja, baie TV werk en hopelik baie shows. Daar lyk baie goeie shows op pad, so in New Zealand in November. Speel ons in New Zealand, dis lekker.
En ja, daar's net baie shows. Daar's baie shows kinders groot maak en liedjies skryf. Ons kan nie wag nie. Ons is so bly jou eerste, jy weet, lied is nou hier na 4 jaar. Baie sterkte vir reeks van die jaar. Ons kan nie wag vir al die nuwe liedere om uit te kom nie, maar geluk met hierdie ene. Toe nou en altyd vandag beskikbaar. Vandag beskikbaar. Asseblief laai hom af oral waar jy kan. Fantasties. Bobby, baie dankie vir jou tyd. Dankie, ek waardeer dit. Bly gerus ingeskakel net hierna gaan ons voort.